verteenwoordig die HNP. Die konservatiewe party het, soos hy dit gestel het, weens praktiese redes nie 'n kandidaat gestel nie. 501 spesiale stemme is uitgebring na die eerste reeks voorafstemme ongeldig verklaar is. Die HNP-leier, meneer Jaap Marais, het gisteraand ter afsluiting van sy party se veldtog die HNP se onwilligheid herbevestig om tot onderhandelinge toe te tree. Ons verwerp enige onderhandeling met die ANC of die kommunistiese party.